Orsay, mijn kind, verloren, iewers weg, een week na wereld, gezichten gevind, woorden iewers anders, die liefde geblind, sê hulle. Verloren, ha, met eie handen gesteel, goud gedeel, terwijl die muziek saam die pad afjaag, hardloop, sê ek, dit raak te veel. Dit val uit my sakke, sit vas in haar skoene, sy met die groot boshare, daai dag wat sy ouma se bra gesteel het, om te voel wat sy kan wees. Eers net een, toe drie, donker lyne, die son gesny, waar my vaktapnis in bakkie gegooi, die volgende aand, haar gesig op die nuus, onder die boshare, 2 minute later, vergeet. Is dit jou hart hierdie? Is dit hoe hy breek? Wys weer vir my, hoe hard jy probeer om blind te bly. Vir hy ander keer, 16 op dieselfde aand, 16 donker gesigte, nou net deel van die nag, langs mekaar ontwerklik, een en dieselfde, en hulle is, en ons is, allemaal verantwoordelik om wakker te skrik. Tonge oor die moeilike goed ook te klik. Jou kas, daarom nie vol kinders nie, met gerantes en blikkies kos, jou self ook daarachter gelos. Sonder die stilte, die stilte wat om alles drijf, half pan maak om te sien, te sê, jou fokker, hou op passief wees. 2 aande terug, het hy verdwyn in die straat, en jy het een foto geneem op jou foon, die gezicht probeer onthou, en dis al. Dis al wat daarvan geword het, behalwe die gewonde, oor hoe lang ons gaan blind blijven.